Goedemiddag en baie welkom bij Netwerk 24 se 7de les vir wiskunde vir graad 8 leerders. Het is voor ons baie lekker om nog een les saam met julle te doen. Ek gaan net vandag ons pannetjie aan julle bekendstel. Heel eerst het ons vir SG Haman. En ons het vir Menke Nieuwenhuis. En ons het vir Lindrie Blom. Vandaag se thema gaan oor driehoeke, so ek hoop julle is gereed. Ons doen vandaag binnenhoeken van een driehoek. Nou, heel eerst gaan ons begin met graad 7 werk. Ek weet nie wat kan julle onthou van graad 7 werk nie. SG, is daar enige iets wat jy van die driehoek weet? Enige iets van hoe lyk, ek of vraag jou gelijksydige driehoek, weet hoe lyk een gelijksydige driehoek? Ja, juffrou, een gelijksydige driehoek is al drie sye is ewe lang. Hoi! Dit is baie mooi, SG. Menke, kom ons gaan na jou toe. Wat weet jy van een gelijkbenige driehoek? Jy weet, twee van sy sye is ewe lang en die ander is bietjie korter. Ja, so twee sye is ewe lang en die ander sye is nie so lang soos hulle nie, hy kan langer of korter wees. Dan, Lindrie, weet jy iets van een reghoekige driehoek? Jy weet, een van sy hoeken is al 90 graden. Baie mooi, julle kan reghoek, baie mooi onthou. Goed, julle kan julle tank afsit en dan kyk ons sommer na hierdie ene. So met graad 7 werk was daar al paar goedertjies wat jy moet kan onthou. Die eerste ene is een gelijksydige driehoek, dit beteken al sy sye is ewe lang. So as die een 6 is, is die ander nog 6 en as die laaste een ook 6, hulle is allemaal ewe lang. En as ons dit moet aandui, dan dui ons dit aan met sulke streepies om te wys hulle is ewe lang. Goed, dan die volgende wat ons nou bespreek het was een gelijkbenige driehoek. Gelijkbenige driehoek beteken hy twee bene wat ewe lang is. So twee van sy bene is ewe lang en die ander is nie so lang nie. So jy kan daar al sien twee van hulle is sê nou maar 6 cm en die ander is net 4 cm. So dan is dit 'n gelijkbenige driehoek. As ons dit aandui, dan is net twee streepies wat ewe lang is. En dan die een wat Lindrie so mooi geantwoord het, 'n reghoekige driehoek. 'N reghoekige driehoek beteken een van sy hoeke is 90 grade. En dan weet ons, hy is 90 grade, so dis 'n reghoekige driehoek. Goed, so as ons nou 'n opsomming moet gee, gelijksydige driehoek, al drie sy sye is ewe lank, gelijkbenig, twee sye is ewe lank, reghoekig het 'n 90 grade hoek. En dit is wat ons gedoen het in graad 7. Nou gaan ons bietjie kyk na die graad 8 werk en ons gaan kyk na binnenhoeke van 'n driehoek. So ons gaan vandag 'n lekker praktiese les hê en jy moet 'n paar goedjies vir my kan doen met hierdie driehoek. So ek wil hê julle moet eers vir my kyk, het julle elkeen 'n liniaal, 'n kleurpotlode, gom, twee velle papier en 'n skêr en 'n gradeboog. So ek wil hê jy moet seker maak jy het al daai goedjies lekker by mekaar, dan gaan jy kan deelneem aan hierdie les. So eerste wat ek wil hê is trek 'n driehoek op jou papier. Nou, dis belangrik dat niemand se driehoeke dieselfde moet lyk nie. So ek wil hê elkeen van julle moet julle eie driehoeke gaan trek op 'n stukkie papier. Gebruik sommer 'n liniaal, anders dan gaan dit definitief nie reg uitwerk nie. So jy kan enige driehoek trek op jou papier. Dan stap 2 wil ek hê kleur elke hoek van die driehoek in met 'n ander kleur en nommer hulle. So jy kan vir my een hoek byvoorbeeld nou blou inkleur, die volgende hoek kan jy vir my sê nou maar groen inkleur, en dan gaan jy vir my hoek geel inkleur, so dat ek al die hoeke van die driehoek mooi ingekleur het. Dan moet jy ook nommer, so dat jy weet wat die hoeke het waar gepas, so ek kan sê ek het hoek 1, 2, 3 en 4. Nee 3, die driehoek het nie 3 hoeke, so ek gaan net 1, 2 en 3 hê. Dan wil ek hê, knip jou driehoek uit en trek 'n reguitstreep met jou liniaal op 'n ander vel papier. Met ander woorde, as ek hierdie my driehoek gemaak het, dan wil ek hê jy moet vir my 'n reguitstreepie trek enige ander plek op jou papier. Dit moet nie naby jou driehoek wees nie. Maar jou driehoek se hoekies wil ons nou afknip. So jy vat 'n skêr en jy knip vir my hoek 1 af en jy knip hoek 2 af en jy knip vir my hoek 3 af. Goed, as jy nou afgeknip het, dan sit jy net eers bietjie een kant. SG, ek gaan vir jou vra, jy moet nou eers stop met wat jy besig is. En ek wil hê jy moet 'n gradeboog vat en dan meet jy vir my hoeveel grade is 'n reguit lyn.
180 graden, juffrou. Ja, dit is doodreg, jy is reg. Nou, vir die van julle wat nie mooi weet hoe met 'n gradeboog te werk nie, gaan ek nou mooi wys. Sien jy hierso ons meet, ek gaan nou hierdie ene aan kloksgewys meet, so dat ek begin hier waar die 0 is, en dan sien ek, as ek hierdie kant toe gaan, is het 10 grade, 20 grade, 30 grade, 40 grade, en ek meet hom reg rondom, want ek my volgende lijn wat ek moet meet is hier, so hy is 180 grade. Of as ek hom antikloksgewys meet, dan begin ek hier, hy is by 0 grade, en ek meet al die pad om tot daar, dan sien ek dis 180 grade. So dit is wat SG gedoen het, toe hy vir ons die regheidlijn gemeet het. Goed, nou sê ek, maak seker jou graadboog is 'n nulstreep is op die regheidlijn, en dan kyk jy, as jy nou tot by die volgende regheidlijn gaan, waar is hy, en dan sal jy sien, dit is definitief 180 grade. 'N regheidlijn gee altyd 180 grade. Knip nou die ingekleerde hoeke van jou driehoek af, en dan pak jy dit op jou regheidlijn. So wat ek wil hê jy moet doen is, jy moet vir my daai nummer 1 afknip, en dan moet jy hom vir my gaan neersit op jou lijn. Julle driekies moet net gauw vir my opkyk, ek weet julle is baie besig met julle sin. Sien jy as jy hom afgeknip het, die boonste hoekie wat ek gehad het, lê hier op die lijn. En as ek my tweede ene afknip, sal jy sien, ek gaan hom dan daar inpas, en as ek my derde ene afknip, gaan ek hom ook daar inpas. Julle kan dit doen. En maak net seker, want as jy dit nie so gaan doen, nie gaan jy dit nie reg kry nie. Die hoek wat buiten gelê het, van my driehoek, die enekie wat op die punt was, as jy een kolliekie op hom wil maak, kan jy, en dan met die kolliekie is alles mooi hier op die regheidlijn lê. Nou, Minke, as jy vir my kyk, jy kan sommer hier na my prentjie kyk, of nou jy ene, hierdie drie hoeke, het ek nou gepas op die regheidlijn, so wat denk jy, wat beteken dit? Regheidlijn is 180 grade, en hulle om drie pas op een lijn, so hulle is 180 grade. Mooi, Minke, dit is precies reg. Ek het hierdie drie hoeke afgeknip, en ek het hulle op hierdie regheidlijn gaan pas, en dit beteken dan met ander woorde, die binnenhoeke van die driehoek geef my 180 grade. So my gevolgtrekking sê dan, dat die binnenhoeke van die driehoek pas bo op die regheidlijn, en die regheidlijn is 180 grade. So as ek my blou hoek plus met my geel hoek plus met my groen hoek, dan weet ek, ek kry 180 grade, want ek kan sien, hulle pas op die lijn, en SG die lijn vir ons gemeet. So ek kan sê, as ek hierdie driehoeke het, hierdie een is 70, hierdie een is 60, en hierdie een is 50, en ek tel hulle by mekaar, dan kry ek 180. En julle sal sien, julle al drie het nou 'n ander driehoek gedoen, maar elkeen van julle se driehoeke gaan 180 vir 'n antwoord gee. Maak nie saak wat jou hoek groot is nie. Want al drie julle driehoeke, so hoekies het op 'n regheidlijn gepas. So as ek dit doen, moet ek net onthou, my rede is altyd binnenhoeke van 'n driehoek. Goed, nou kom ons kyk, hoe word binnenhoeke van 'n driehoek gevra? Nou hierso het ek my driehoek, en daar het ek hoekie X. En hulle sal vir my sê, bepaal vir X of bereken X. So as jy na my voorbeeld kyk, sal ons sê, ek wil weet hoe groot is daai hoek X. So om vir X uit te werk, kan ek sê, ek weet 70 grade, dis die blauwe, plus 60, wat die gele is, plus X, wat die groene is, moet saam vir my 180 grade gee, ek weet dit. So ek wil vir X alleen hê, ek wil weet wat is X se grootte. So dan kan ek sê, goed, ek weet, hulle allemaal geef my 180 grade, maar om X alleen te kry, het julle ons nou mooi met vergelykings geleer, ek wil vir X alleen hê, so wat moet ek met hierdie 70 doen, Lindri, om vir X alleen te kry? Kyk hier, so hierso was 'n X, nee, en met vergelyking. Ja. Daar is 70, wat wil jy met hom doen? Goed, so Lindri sê, hierdie 70 wil ek nou oorvat en ek minus hom aan die kant, en die 60 wil ek ook oorvat en ek gaan minus hom ook aan die kant, en dan kan ek sê, X is 50, mooi Lindri, dit is precies reg. So dit is hoe ons dan binnenhoeke van 'n driehoek kan vra en hoe julle hom moet doen. Kom ons kyk gaan na hierdie voorbeeld, SG sê, jy gaan vir my, wat denk jy moet ons hierso doen?
Juffrou, ons moet vir x bepaal. So wat ons dan moet gaan doen is, juffrou, ons moet die 30 grade en die 180 grade met 180 grade gaan minus, omdat die binnenhoeke van die driehoek 180 grade is, om vir x te kry. Jy is dood reg. So ons gaan sê, ons weet hierdie 30 grade plus hierdie 80 grade plus met x moet vir my 180 grade gee. So ons kan sê 30 plus x plus 80 is 180. Nou het ek in vergelykings geleer, ek wil hierdie x alleen hê, so ek wil hierdie kant minus met 80, maar as ek hierdie kant minus met 80, moet ek ook die rechterkant minus met 80. En dan wil ek hierdie linkerkant met 30 gaan minus, sodat x alleen kan wees, maar dan moet ek ook die rechterkant met 30 gaan minus. So dan kan ek sê, ek gaan sê x is gelyk aan 180 grade, minus 30 grade, minus 80 grade. En dan het ek hier mooi vir jou gesê, moet nie die rede vergeet nie. Die rede is baie belangrik. As jy nie hier skryf binnen hoeken van die driehoek, nie sal jy altyd een punt verloor. Want jy moet, net soos wat ons Pythagoras geskryf het, moet ons nou sê, dit is binnen hoeken van die driehoek. So dan kan ek sê, x is gelyk aan 70 grade. Want 180 grade, minus 30 grade, minus 80 grade is 70 grade. Goed, nou wil ek vraag, werk dit met enige driehoek? Nou, ek wil by jou weet, SG, jou hoekies wat jy afgeknip het, nou toe jy dit gedoen het, het jou hoekies op een reguitlijn gepas? Ja, juffrou. So was jou driehoekse boeke dan 180 grade? Ja, juffrou. Ok, Minke, laat ek by jou hoor. Ja, juffrou, my het ook op een reguitlijn gepas. Ok, so jou is dan ook 180 grade. Lindri, kom ons hoor van jou nou. Ok, baie mooi Lindri. So met ander woorde, dit is so. As ek enige driehoek kan teken en ek meet al die hoeken met 'n gradeboog, ek het elke met 'n gradeboog gemeet, dan sal ek hulle by mekaar kan plus en altyd 180 grade as 'n antwoord kry. So kom ons kyk nou na hierdie ene. Ek wil weet hoe groot is x. So Minke sê vir my, wat denk jy moet ek doen om vir x te kan bereken? Ja, jy vir ons moet die 90 en die 30 grade van 180 en 80. Dit is doodreg. So ek sê, ek weet my 30 grade plus my 90 grade plus met x is 180 grade binnenhoeken van 'n driehoek. So dan sê jy, ek moet gaan sê x is 180 grade minus 90 grade, minus 30 grade, en ek moet natuurlijk van my rede onthou, my rede is binnenhoeken van 'n driehoek. En dan kan ek sê, x gaan vir my 60 grade gee. Baie mooi, jylle kom mooi reg. So, jy moet dit altyd onthou, jylle moet die rede byskryf. Nou, hier is vir jylle elkeen een som. SG, ek gaan vir jou die eerste ene gee. Jy moet hom baie mooi skryf, want jy gaan hom vir my moet opbou na die skerm toe, dat ek kan sien of jy weet wat daar aangaan. SG, jy vat sommer nummer A, Minke, jy kan nummer B doen, en dan kyk jy of jy nummer B kan reg kry, en Lindri, dan gaan ek vir jou vraag om nummer C te doen, en vir ons te wys of jy hom kon reg kry. Nou, voordat ons om wat ek vir jou gaan wys, wil ek eers sien hoe lyk julle som. So SG, as jy klaar is, dan wys jy hom vir ons op hierdie bord, dat ons mooi kan sien. Die belangrike ding vir allemaal by die huis wat besig is om te kyk, onthou altyd die binnenhoeke van die driehoek is 180 grade, en onthou as jy jou vergelyking moet doen, dit wat jy in die linkerkant doen, moet jy ook aan die rechterkant doen, so maak seker dat jy aan al twee kante alles doen. En dan as jy binnenhoeke van die driehoek gebruik, net soos Pythagoras, moet jy onthou om die rede by te skryf. SG, wys net vir my wat het jy so ver gedoen, jy hoef nog nie klaar te wees nie, dat ons kan sien. Goed, SG het gesê, ek gaan die driehoeken by mekaar plus om 180 te kry, binnenhoeken van die driehoek, en dan trek ek hulle van mekaar af om 50 te kry. SG, dit lyk vir my baie mooi. Jou rede is reg, jou skryfwyse lyk vir my reg, dit lyk vir my baie mooi. Goed, Minke, ek gaan nou jou na kyk, ek sien, jy het gesê 50 plus 70 plus x is 180, binnenhoeken van die driehoek, jy het hulle afgetrek, en kyk om net so 'n bietjie op dat ek jou antwoord kan sien. Ja, dit lyk of jy dan ook een baie mooi som gedoen het. Ons sal nou kyk of hy reg is. Hy lyk vir my baie mooi reg. Minke, as jy dit skryf, kyk net mooi.
jy skryf nou 50 en 70, maar jy maak nie die grade bo aan nie, want die grade tekenkie is so klein sirkeltjie, sit hom net vir ons by. Ok, Lindri, laat ons sien hoe lyk joune. Goed, Lindri, joune lyk ook dan vir my baie mooi, en jou rede sien ek, ek sien 'n antwoord. Goed, nou vat sommer 'n rooi pen en dan kyk jy of jy dit reg gedoen het as ons hom nou hier behandel. SG, joune was 50 grade gewees, binnenhoeke van 'n driehoek, mooi, joune was reg. Mienke, Mienke het gesê dit gaan wees 70 grade plus met 50 grade plus met x, en dan het sy gesê, sy gaan vir x alleen kry, deur te sê 180 grade minus 70 grade minus 50 grade, so dan het Mienke 60 grade gekry, en hy is vir my reg, mooi, baie mooi Mienke. En dan Lindri sinne, as ons na Lindri se som kyk, sy het gesê 90 plus 40 plus x is 180, weer geskryf binnenhoeke van 'n driehoek, so dit is 100% reg. En dan het sy gesê, om vir x alleen te kry, moet ek die 180 minus met 90 en ek moet hom minus met 40. En dan sien ek dat x is gelyk aan 50. Baie mooi. Goed, SG, ek gaan nou vir jou vra. Wat is die belangrike goed om te onthou as ek binnenhoeke van 'n driehoek doen? Enigiets wat jy kan dink belangrik is. Juffrou, jy moet altyd weet dat die binnenhoeke 180 grade is. Dit is reg, Mienke. Enigiets wat jy dink wat belangrik is as ek binnenhoeke van 'n driehoek doen? Jy moet altyd jou rede bystryf. Baie mooi, jy moet jou rede bystryf. Lindri, is daar nog iets oor wat jy aan kan dink? Jy moet hom van 180 af minus. Ek van die linkerkant af geminus het om vir x alleen te kry, moet ek by die regterkant ook gaan minus om vir x alleen te kry. Baie mooi, julle het omtrent goed gedoen. Ek hoop julle het 'n baie lekker dag verder en dan sien ons mekaar weer môre. As ons nog 'n les doen, môre gaan ons dan nou buitehoeke van 'n driehoek behandel. So jy moet weer gereed maak met al jou kleurpenne en dan kyk ons môre 'n bietjie na buitehoeke van 'n driehoek. Tata.